My naam is Arnold Botha en ons het die besigheid begin op die 8de November 1993. Dis nou ek en Nicoline, my vrou. Sy is die apteker. Ons het klein begin en ons doel is om genoeg produkte aan te hou teen 'n redelike prys sodat ons 'n volledige mandjie kan aflewer. En ek dink ons doen dit taamlik suksesvol. Ons kliënte is taamlik gelukkig met ons. Ons doen dit al vir 'n geruime tyd en die hele idee is om die volledige pakket te kan doen vir enige winkel of kleinhandelaar of boer. En ons doen dit van die kleinste item tot die grootste item. Ons het plus minus tussen 6 en 7000 lyn items. Ons kan feitelik enige dieremedisyne of instrumente binne 'n kort periode aflaai. Ons doel is om net aan die groothandel te verkoop. Ons doen nie kleinhandel nie. 'n Boer is definitief nie 'n kleinhandelaar nie. Hy het 'n produk, 'n bees of skape wat hy weer verkoop. So ons sien hom ook as 'n handelaar. Maar ons verwys die ou wat 'n enkel hondepil wil koop na die veearts of na die winkel toe. Dis nie regtig ons doel nie. Binne ons besigheid het ons 'n paar afdelings waarvan die aankope baie belangrik is. My seun Dean, hy doen die aankope. Hy sal julle meer kan vertel oor hoe hy dit doen en wat hy daar doen. Sover die apteek aangaan, ons het 'n volledige diereapteek waar ons op voorskrifte handel en aan veeartse voorsien. Daar sal Nicoline en Jacques julle kan help. En dan het ons ook 'n gedeelte wat die logistiek aanbetref met die koue ketting. Ons het baie goeie yskaste, met elke yskas het 'n monitor in wat vir ons sê hoe en waar die temperatuur op enige tyd van die dag is, sodat ons seker is dat die integriteit van die koue ketting die hele tyd voldoen word, en daar sal Graham julle dalk meer van vertel. Hy is met die logistiek. Hi, my naam is Dean Botha, seun van CEO Arnold Botha. Hier by MB Vet is ons gefokus op dienslewering en voorraadbeskikbaarheid. Ons hou duisende produkte van veeartseny instrumente tot veeartseny medisyne hierso aan. Ons laai die hele SA af, as ook onder die SA lyn, die Sub-Saharan lyn. Ons fokus hierso op familiegedrewe lyn om die beste moontlike diens en ons probeer die voorraad so vinnig as moontlik in die kliënt se hande kry. Die doel is om die beste prys vir die kliënt uit te gee. Ek is Nicoline, ek is een van twee aptekers aan diens by A&B Vet. Ek is hier van dag 1 saam met Arnold. Ons het 'n volledige toegeruste apteek wat dienste voorsien aan apteke, veeartse, staatsveeartse. Ons doen die volledige medisyne reeks in Suid-Afrika en ek is maar hier om die medisyne uit te gee en om te help met inligting en om enige vrae wat hulle het oor medisyne te kan beantwoord. Middag almal, my naam is Graham Locke. Ek is verantwoordelik vir die invoere en die uitvoere, logistiek, die stoor, die ontvangsmense en al die mense in die stoor rapporteer aan my. Ons vergader onder mekaar redelik gereeld om probleme op te los en ek geniet dit vreeslik om hier by A&B Vet te werk. Ek doen ook die inlees van die stok wat inkom en maak seker dat alles nou op datum is, dat die stok reg is in die stelsel, dat die verkoopsmense dit ordentlik kan verkoop. Dis vir ons 'n voorreg om die landbou te kan bedien. Ons sien uit daarna om en te groei. Ons groei reeds elke jaar. Kompetisie is straf, maar ons doen ons beste om die beste produk te lewer. Ons is baie trots op ons kliënte en ons hoop hulle is trots op ons. Ons kry baie goeie resultate en terugvoer en ons groei die maatskappy. Ons wil graag hê almal moet tevrede wees met die diens wat ons lewer.